Kom ons gesels oor besig wees en betekenisvol besig wees. Soms raak 'n mens besig wanneer jy 'n bietjie rigtingloos voel, 'n bietjie dalk moedeloos voel, 'n bietjie geblokkeer voel en dan begin 'n mens op Facebook rondblaai, jy begin allerlei vertragingstegnieke as dit ware toespan, jy werk jou e-posse weg. Ek hoor van mense wat hulle kaste regpak of hulle motorhuis regpak, maar eintlik is dit alsite 'n uitsteltegniek, want dis 'n uitstel omdat jy bang is om die groot ding wat jy volgende moet doen te doen. Jy's bang jy's dalk nie voorbereid genoeg nie, of aan die ander kant jy's ook bang jy het moeilikheid as jy daardie ding nou begin doen. Natuurlik mag 'n mens by tye niks doen. Ons het dit almal nodig. Ons is nie masjiene nie. Maar die belangrikste wat 'n mens by hierdie vasaak moet doen, is om betekenisvol besig te wees. Nie net besig te wille van besig nie. Betekenisvol besig wees beteken ek gee iets wat saak maak. Ek doen moeite om iets van waarde aan te bied. Ek voeg waarde by op jou en. En twee vrae help my nogal daarmee. Die een is, wat is die groot ding wat ek wil bereik of wat ek wil beleef? Dis die rigting waarna toe ek op pad is. So as ek daai groot ding helderder het, dan help dit my ook om die obstacles, die hindernisse op pad soontoe te oorkom. Maar die tweede vraag wat 'n mens dan ook vir jouself kan en dalk moet vra is, wat is dit wat die groot ding is wat nou momentum sal gee om by daardie belewenis of ervaring of doel uit te kom en dit dan aan die gang te sit op die ou end. Nou Jesus het dikwels na stilplekke toe gegaan en ons weet wanneer hy na 'n stilplek toe gegaan het, het hy dit juis gedoen om dan koneksie met God te kry, om weer sy koers vas te maak, om sy liefde van sy God, sy Vader, te ervaar. Lukas 4 vers 42 en 43 sê, nadat hy 'n klomp genesingswerk in Kanaan gedoen het, in Kapernaum gedoen het, sê hy, die mense het hom begin soek en toe hulle by hom uitkom, het hulle hom probeer beweeg om nie van hulle af weg te gaan nie. So het hierdie vertragingstegniek. Maar hy het vir hulle gesê, ek moet ook aan die ander dorpe die evangelie van die koninkryk van God verkondig, want daarvoor is ek gestuur. So hy hou die groter prentjie vas en hy sit die groot momentum in plek wat hy juis moet doen op aarde. So Jesus was nie net besig nie, hy was betekenisvol besig en dit kan ons by hom leer. Leef geïnspireerd.